Zubair, what a great day for you, getting 100. How do you even begin to describe the feeling? Ek moet sê was nogals, ek het lank gewag hiervoor en hard gewerk en ek dink was 'n bietjie my beurt om by die span by te dra en my deel te doen. So ek het my bes gegee en ek het hard gewerk voor die toer begin het. So ja, dis 'n ongelooflike gevoel, dis soos 'n droom wat waar word. En sê vir my, hoe het dinge gegaan vandag toe jy ingekom het? Was dit maklik om lopies te kry? Dit was nogals moeilik. Ek het die bal baie laag gebly, so jy moes maar hard gekonsentreer, maar ek dink is maar goed, want jy weet, tydjie verloor jy maar konsentrasie, dit maklik word of so jy moet heeltyd dink en moet heeltyd met jouself praat en sê bly in en ja, get down. And I see you managed to score quite quickly, and then obviously when you got to 90, were you a little bit nervous? Did you know about it? Ja, ek het gevoel ek is in die 90, jy weet, en ek gehoor van die kant af, so jy stres maar vir dit, want jy wag so lank vir die 100 en nou weg te gooi in 90, so. Toe probeer jy maar eers seker maak van nou voor jy. So ek was amper gevang op in die 90s en dit nogals jou hart bietjie vinniger laat klop, so wag jy maar vir daai een of twee, daai losbal.